aanslag op die vaat besitrecht hierdie aansie is voluit aan die gang. Dit is inderdaad so dat enige regdenkende en rationele persoon besef dat privaat besitrecht die grondslag lê vir alle entrepreneurs om te belê in die ekonomie. Suid-Afrika se werkloosheid en gepaardgaande armoede styg jaarliks onder die ANC se beleid. Die huidige beleidsrigting van die ANC het wêreldwyd nog net misluk, maar steeds volhard hulle om daarmee voort te gaan. Die beleidsrigting se gevolge stuur af op anargie, met 'n korrupsiekultuur wat op 'n groot skaal beslag gekry het. Misdaad het weggehardloop en die SAPD se vermoë om stabiliserend te kan optree, word ernstig bevraagteken. Vir die ANC om in hierdie tydsgewrig met 'n voorstel te kom, dat selfverdediging nie voortaan as rede vir vuurwapen besit sal mag dien nie, is verregaande. Die misdaad in die land, sowel as 'n onbevoegde SAPD, is hulle eie maaksel en dan word die breë publiek vir die wolwe gegooi deur hul geleidelik te ontwapen. Indien die minister van die SAPD in hierdie rigting dink, sou 'n goeie voorbeeld dalk van pas wees deur te begin om alle gewapende wagte te onttrek van hulle as kabinetslede. Ontwapen dan sommer ook die SAPD sowel as die Suid-Afrikaanse Weermag, wat gewis as belaglike voorstelle sou deurgaan. Gegeewe die veiligheidstoestande in ons land, is dit net so belaglik om die publiek al reg tot selfverdediging hul te ontneem. Terwyl die staat op geen wyse bevoeg is en ook nie die wil openbaar om na die veiligheid van Suid-Afrika se inwoners om te sien nie. In 'n demokrasie het die staat basies twee verantwoordelikhede, naamlik om 'n ekonomies stabiele klimaat te skep waar binne die private sektor graag en vertroue sal wil besigheid doen en dan ook om na die veiligheid van die inwoners om te sien. Dit word gestel teenoor die regering dat julle in beide hierdie aspekte klaaglik misluk. Die reg op lewe is 'n Bybelse beginsel en dis dat enige persoon se reg om sy lewe te beskerm teen 'n aanvaller. En die regering voortgaan met hierdie handeling, vervreem hy hom van die wetsgehoorsame burgers van die land en skaar hom by implikasie by die kriminele. Indien die regering voortgaan met hierdie voorgestelde wetswysiging, sal die wetsgehoorsame burgers gedwing word om handelend op te tree om hulle belange en lewens te beskerm. Die gevolge wat hieruit voortspruit, sal op die gewete van die regering wees. Die ANC-regering behoort aanspreeklik gehou te word vir enige skade wat lede van die publiek aangedoen sal word as gevolg van misdaad indien daar voortgegaan word om in hierdie uiters onstabiele omgewing deur juist die regering geskep die publiek te ontneem om na hulle eie veiligheid om te sien. Dit is die regering se grondwetlike verantwoordelikheid om 'n veilige omgewing te skep. Dit word betreur dat ons vandag sit met 'n regering wat nie die inwoners van ons land se beste heil voorop stel nie, maar volhard met hulle struggelkultuur om derentyd te kyk hoe kan die ANC gered word en in die proses die bevoorregte kaders wat by die trog sit te laat eet. Suid-Afrika se groeiende sosio-ekonomiese probleme is 'n maaksel van die beleidsomgewing van die ANC. Werkloosheid en armoede styg jaarliks onder hul vaandel, net omdat hulle skynbaar geen begrip het van waar kom welvaart vandaan nie. Hierdie totale beheer neem oor alles sindroom van die ANC om in gevolge hul nasionaal-demokratiese revolusie 'n model beslag te gee wat nog net misluk het, is besig om elke inwoner van die land en hulle nageslag 'n toekoms hul te ontneem. Vir 'n landbouer is 'n vuurwapen so 'n noodsaaklike deel van sy mondering, soos wat 'n nommer 13 sleutel byvoorbeeld vir 'n motorwerktuigkundige is. Deel die Suid-Afrika stel dit teenoor die regering, laat vaar hierdie voorstel in sy geheel en kry julle huis in orde en begin om die land in belang van die inwoners te regeer en kom julle grondwetlike verantwoordelikhede na, hierdie aanspreeklikheid te aanvaar vir wat dit wat julle moet doen.